Ja, na die dag by die klapvergadering gesels ons oor modulasie en oom Frans het die S4FD het hierdie toerusting beskikbaar gemaak. Dis 'n modulasiemeter. Redelike ou instrument, die radiometer van Kopenhagen. Baie oulike instrument. Die idee is om modulasie te meet. So jy sal nie glo nie. Ek het 2. Wat 'n voorreg. Dankie oom Frans. Kom ons wys hoe werk het. Bietjie van my lab. Alright, so, hierso sit ons 'n frekwensie op, 145.5 MHz en 10 mV, 1 kHz audio en 3 kHz modulasie vlak op FM. So, dit wil ek nou graag hierso sien. So, om die opstelling te doen, daar is inset. Daar is 'n frekwensie seleksie. Daar is die frekwensie reeks. En dan het ons hierso, ons kan stel hom op 20 kHz bandwydte. Ons stel hom op algemeen vinnige scan. Ek los my inset vlak stelling op auto. Ons kan dit nog altyd verstel as ons moet. Die instrument het 'n mooi meter. Die skaal vir die meter. En ek begin op die stelsel so. Ek gebruik algemene filter, 50 tot 15 kHz, so in die woord, heel voldoende te wees. Ok, daar is hy, kom. So eerste stap is, ons is 145 MHz, so ons moet in die F-skaal gaan. So dan stel ons hom in, die F-skaal. So 145 sit op die boonste skaal, so 'n bietjie trickie op hierdie display. Is omtrent daar. Right, so 145 en dan stel jy jou frekwensie, ek verwag jy moet omtrent daar wees, maar nou stel ons die frekwensie tot ons defleksie op die naald kry. As dit nou goed gaan, hoef ek nie 'n ander video te maak hê. Kyk hoe vry ons kop. Daar is hy. So, 145. Die idee is stel hom tot hy maximum is, so jy moet hierdie oukie baie fyn stel. En as jy sien hy piek, en dan gaan hy verby, kom terug weer, piek hom, daar is hy. Intermediate frekwensie vlak stel ek gewoon ek, net om seker te maak ek is op die beste IF amplitude wat ons kan kry. En dan sê ek vir hom right, FM modulasie. Nou, verdwyn hy van die skaal af. Dis op 100, so hy is 'n bietjie groot, so dit is verwag daar. So as ons nou onder dit 10 mV seintjie is, kan ek hom hier so afbring na sy naby 10. So 3 gaan te veel wees, dan gaan hy te sterk wees. Nee. Ha, potwak, begin weer. Hierdie is modulasie wat ons nou kyk. So is 3 kHz, so dit is op die 100 skaal. Daai 100 skaal, so dit is 3 kHz. Hoekom 3 kHz? Want my instrument sê 3 kHz. Modulasie wat ons daar so gee. So ek verwag om 3 kHz te sien, dit lyk reg. Maar omdat ons nog 'n skaal kleiner kan gaan, kan ons dan nog 'n aanpassingkie doen so. En dan is vol defleksie hier so naby 3 kHz. So as ek nou my modulasie indeks vir FM gaan stel, my focus level, so set modulation modulasie level, en dan kan ek nou sien van 3 kHz kom ons gaan af na smaak ons maar net vir die lekkerte 1500, so ek het niks anders ter gestel nie. En dan op hierdie ene is hy nou op 1500. Daar is hy. So, modulasiemeter. Baie ou instrument, baie handig. Mens kan allerhande syne op die lig se modulasie gaan meet. En natuurlik kan jy voorversterkers en goeders ook hardloop versterk syne as jy wil. Daar is hy. Geniet hom.